Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 7 van 5 tot 11 Augustus en ons opskrif is Die Verenigde Liggaam van Christus. Ons gee teksvers vir hierdie week kry ons in Efesiërs 4 vers 11 en 12. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouwing van die liggaam van Christus. Efesiërs 4 vers 11 en 12. Ek lees weer. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouwing van die liggaam van Christus. Efesiërs 4 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie, vir nog 'n dag wat u ons gun, om u woord saam te open en daaruit te leer. Ons bid die Vader, seën ons asseblief in vandagse les, soos u ons elke dag seën. Ons dankie daarvoor en ons bid het in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons les en baie dankie dat julle saam ons inskakel. Voor ons begin met ons les wil ek u net graag weer herinner om die duimsop knoppie te druk asseblief. Sodoende maak u dit vir ons moontlik om hierdie by meer mense uit te kry. Die programme op Facebook en op YouTube, as mense hierdie like knoppie druk, dan sê hulle, goed, mense hou hiervan, ons gaan dit vir meer mense wys. So baie dankie vir u ondersteuning deur die duimsop knoppie te druk. Druk ook die share knoppie, die deel knoppie. Sodoende sal u dan ook aan u vriende, mense wie u kies, hierdie informatie ook aan hulle beskikbaar stel. En dit is toch ons werk, nê, om die evangelie te verkondig oralster waar ons kan. En ons het die voorreg om dit op hierdie manier op sosiale media te kan doen en dit te kan deel dan met ons vriende, met ons familielede. Wat 'n maklike manier om die waarheid, die evangelie van Christus, by mense uit te kry. Kom ons gaan na vandag se les toe. Sondag 6 Augustus, die eenheid van die Gees. Die les vra ons om kyk na Efesiërs 4 vers 1 tot 16, dan vra hulle, hoe spoor Paulus die gelowiges aan om die eenheid van die gemeente te bewaar? Kom ons kyk, Efesiërs 4 van vers 1 tot by vers 16. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra, en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van vrede. Dit is een liggaam en een Gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in almal is. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Maar dit, hy het opgevaar, wat beteken dit anders as dat hy ook eers neergedaal het in die onderste dele van die aarde. Hy wat neergedaal het, is dieselfde as hy wat opgevaar het, bokant al die hemele, sodat hy alles tot volheid kan bring. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouwing van die liggaam van Christus. Totdat ons allemaal kom, tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word, deur elke wind van lering, deur die bedreery van die mense deur sleeheid om listiglik tot dwaling te bring. Maar, terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom wat die hoof is, namelijk Christus, uit wie die Here liggaam goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning
wat elke lid gee volgens die werking van elke afzonderlijke deel in sy mate, die groei van die lichaam bevorder vir sy eie opbouwing in liefde. Nou, ons kyk van hier af na die tweede helft van die boek Efesiërs en ons gaan kyk na hoofstukke 4 tot 6. En hier so in hoofstuk 4 het ons nog gelees waar hy die gemeente aanspoor om eenheid na te streef. En hy deel dit op in twee, eerstens verse 1 tot 6, praat hy van die eenheid van die gees, dat dit bewaar moet word, en dat dit bewaar gaan word deur die deugde beoefen wat eensgesindheid sal bevorder. En dan is daar hierdie 7 ene wat hy poeties lys in verse 4 tot verse 6. Dan tweedens, vers 7 tot 16, noem hy dat Jesus is die bron van hierdie genadegawes, wat vir die gemeente gegee is om die kerk te kan lei, sodat die evangelie uitgedra kan word. Verse 7 tot 10. En dan beskryf hy hoe elke gemeentelid kan bydra tot die gesonde groei en eenheid van die liggaam van Christus in verse 11 tot vers 16. As ons weer teruggaan na vers 1, toe sien ons waar Paulus sê dat Christene moet wandel waardig die roeping waarmee hulle geroep is. Nou, hier gebruik jy die werkwoord wandel met die bedoeling om jou te gedra of daar volgens te lewe. Gaan kyk ook gerus na Efesiërs 2 verse 2 en 10, Efesiërs 4 vers 17, Efesiërs 5 vers 2 vers 8 en vers 15. As Paulus dan verwys na hierdie roeping van hulle, praat hy van die Christelike geloof. Gaan kyk ook Efesiërs 1 vers 18, Efesiërs 2 vers 4 tot 6 en verse 13. Paulus sê dat die gelowiges moet oefen om eensgesind op te tree, want so sal die plan van God weerspieel word deur die gemeente in verse 9 en vers 10. Hy moedig hulle aan om die deugde te beoefen wat tot eenheid sal lei. Nederigheid, sagmoedigheid en lankmoedigheid. Nederigheid. In Filippense 2 vers 3 definieer hy nederigheid so mooi deur te sê, moet die een die ander hoor ag as homself. Nou hier is nie 'n negatieve siening nie van geringskatting nie, want ons is definitief nie gering nie, ons is baie duur gekoop. Maar hierdie is 'n positiewe nederigheid, een van waardering en om ander te dien. En dan, sagmoedigheid. Ons lees in Frederick Denger se boek Greek English Lexicon of the New Testament and Other Early Christian Literature in bladsy 861 die volgende aangaande sagmoedigheid. Die eienskap, dis nou wat beskryf word sagmoedigheid is, die eienskap om nie deur 'n oormatige gevoel van jou eie belangrikheid oorheers te word. Met ander woorde, om nie grootkop te hê, meer van jouself te dink as wat jy moet nie. Dan sê hy dit verder. En dit kan ook hoflikheid, bedagsaamheid, ootmoedigheid insluit. En dan lankmoedigheid. Dit beteken om sterk te kan staan te midde van versoekings, om uit te kan hou onder beproewings. Nou as ons kyk na hierdie drie, lankmoedigheid, sagmoedigheid, nederigheid, het alles te doen met die eie belang. So die slotsom, dit is beter om liewer op die belange van ander te fokus. Ons vraag aan die einde van die dag. Nederigheid, sagmoedigheid en lankmoedigheid. Dink na oor hoe hierdie eienskappe sal help om ons as 'n kerk eensgesind te maak. Hoe kan ons leer om hierdie deugde te ontwikkel? Nou voel baie keer kan van hierdie vraag amper wees waar die perd voor die wa ingespan word. Want die vraag is oor die kerk. Hoe kan nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid, hoe kan ons hierdie gebruik? Hoe gaan hierdie eienskappe, sê dit, ons help om ons as 'n kerk eensgesind te maak? Wel in die eerste plek, gaan ons as kerklede meer tyd by mekaar moet spandeer, saam met mekaar moet spandeer. Ons sien mekaar op Sabbat, miskien vir 'n oomblik, miskien groet ons mekaar, miskien sien ons mekaar nie eers nie.
En dit is al wanneer ons van mekaar weet. En daar is soveel mense wat die onderlinge bijeenkomste, soos biduur, sabbatopening, sabbatskoolprogramme, sabbatskoollestyd, waar daar meer gesels word as wat die preek nou net 'n preek sal wees. En dan sabbatsluiting, wat van sabbatmiddag aktiwiteite. Ons het nodig, as ons nederig, sagmoedig, lankmoedigheid wil beoefen, om eensgesindheid in die kerk te hê, kan ons nie eensgesind wees as ons nie eens met mekaar kom, as ons nie eens mekaar ken nie, dan kan ons nie daai dinge beoefen nie. Dit is wanneer ons mekaar gaan leer ken, wanneer ons tyd sal met mekaar gaan spandeer. So ek dink, dit is essentieel om eventueel hier uit te kom wat die les hier vir ons voorskryf. Maar gesels ook asseblief met my en deel u mening in die kommentaar gedeelte hieronder. Ek hoor baie graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Heer, waar ons deur Paulus se skryf aan Efesiërs die oproep van eenheid in die gemeente kan sien, kan hoor en ook saam daai begeerte kan hê. Heer, is daar enigszins iets is wat skeiding maak tussen my en 'n broer of 'n suster. Heer, help asseblief dat daai skeiding afgebreek sal word in Christus. Help ons Heer asseblief om mekaar te leer ken en sodoende leer om lankmoedig, sagmoedig en nederig te wees teenoor mekaar sodat daar eenheid kan wees in die gees. Eenheid in die gemeente, die liggaam van Christus. Ons pleit dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. En onthou asseblief druk die duimpie op knoppie. Tot volgende keer. God se ryke seën.